Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandaagse boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenkingtyd saam, waar ons praat oor 'n nuwe seisoen, 'n nuwe lewe, 'n nuwe jy. Wat van nuwe krag, selfs in moeilike omstandighede. Hoor wat sê 2 Korintiërs 12 vers 9, hy sê, toe sê die Here uiteindelik vir my, my goedheid is vir jou genoeg, dit is al wat jy nodig het, my groot krag word sigtbaar in jou lewe, wanneer jy swak en hulpeloos is. Dis iets van, selfs in jou slegste seisoen, selfs in die tye wanneer jy swak en hulpeloos is, wanneer jy moeg en moedeloos is, wanneer die lewe jou boelie, sê hy, my genade is vir jou genoeg, my goedheid is vir jou genoeg, en dan gee hy hierdie woorde, my krag word meer, my krag word sigtbaar. Ek dink ons allemaal wil hê, die krag van die Here moet uit ons lewe uitskyn, en ons dink, het kan net uitskyn, wanneer alles so goed gaan, alles so makkelijk is, en ons lewe so suksesvol is, dan sien die mense die krag. Jesus, Paulus sê, nee, krag word gesien, juist wanneer jy swaar kry, en jy kan het dra, en jy kan het deurgaan, en jy kom aan die kant uit nader aan die Here. So wat van jy sê, dankie vir nuwe krag vandag, krag om hierdie maand klaar te maak, krag vir hierdie seisoen in jou lewe, krag om ook deur jou moeilike omstandighede te gaan. Kom ons sê dankie vir daai krag. Hemelse Vader, ek bid vir mense wat deur moeilike tye gaan, en in hierdie moeilike tyd wonder hoe, waar, wat gaan gebeur. Here, dankie dat u genade genoeg is, en u nou vir mense krag gee, en dat u krag sigtbaar word in hulle lewens. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons eredienste toe, jy kan het stream, jy kan het kyk op YouTube, jy kan het kyk op die internet, op ons Facebookblad, oral so kan jy het kyk, so kry dit, en volg het saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.